Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ons is so 'n paar vriende wat in Henties Baai gaan hengel het en nadat ons 'n dag heel dag uit was en al die gate gaan soek het waar die visse was, kilometer na kilometer gery het en ons op pad terug is na daar waar ons bly, is ons die twee voertuie wat ry en skielik die voertuig voor my ry al stadiger en ek sien hy trek van die pad af en ek stop agter hom en ek vra, nou wat gaan nou aan? Ek het gaan staan sonder brandstof, is sy antwoord. Ek het gedog ek gaan dit maak. Ek het gedink ek gaan genoeg brandstof hê om tot by die volgende vulstasie te kom. Maar u sien, gelukkig kon ons nog met die Ford Ranger die Toyota hak en ons kon hom insleep tot by die vulstasie. Weet jy, my vriend, ek het 'n groot les daaruit geleer. Ons moet genoeg brandstof in ons tank hê, soos die wyse maagde. 5 het dit gemaak, 5 het dit nie gemaak nie, want 5 het nie olie gehad nie. En ek wil vir u bemoedig, maak seker jou tank is vol brandstof. Enige stadium kan Jesus kom om sy bruid te kom haal. En gaan jy genoeg brandstof in jou tank hê? Gaan jy die vulstasie maak? Hoe kry ek hierdie tank van my vol? Baie eenvoudig. Spandeer tyd in die teenwoordigheid van die Here. Spandeer tyd in sy heerlikheid en soek hom ten alle tye en maak jou tank vol. Maak seker jou tank is vol, want op enige stadium kan hy kom om sy bruid te kom haal. Herlewingsgroete.